Goeiedag. Gister was Werkersdag gewees. As 'n mens dink waar werk vandag kom en vandaan kom, dan kom dit van voor die sondeval af. Voordat alles verkeerd geloop het, het die Here vir die mens die geleentheid gegee om te werk. En dit beteken om vervulling te ervaar in jou skepingsdoel, om te kan beleef dat jy 'n doel op aarde het en terwyl jy werk te voel en te sien hoe hierdie doel in vervulling gaan. Absoluut 'n vreugde en 'n vervulling. Maar toe die sondeval gekom en dinge het verkeerd geloop, daar het moeite gekom, daar het ergernis gekom en dinge het nie lekker geloop nie. En daarom vir baie van ons is dit maar 'n kwessie van dat werk moeite is en arbeid moeite. En kyk ons na hierdie dag en slaag gesig van verligting en sê dat ons 'n dag kon breek, 'n dag kon afvat. Maar het bring ook 'n punt waar mens tot stilstand moet kom en gaan terugdink aan wat die oorsprong hiervan is. Wat is die oorsprong van werk? Dit is 'n gawe uit die hand van die Here uit. En as my goed nie so loop nie, dan moet ek voor God kom en voor hom pleit om dit reg te stel. Miskien is dit net my ingesteldheid, miskien is dit 'n situasie waar ek moet verander. Miskien kan ek 'n skuif maak. Miskien kan ek net anders ter fokus daaroor sodat my dag kan verander in 'n dag van vreugde, 'n dag van arbeid, 'n dag van vreugde, 'n dag om die lewe in die oë te kyk en te sê vandag is die moeite werd, omdat die Here vir my die energie gegee het, die krag gegee het en die voorreg gegee het om te kan werk, om te kan sorg, om te kan versorg. God is goed en hy bedoel dit so. Kom ons gaan na hom toe in hierdie dag. En ons vra vir hom om vandag na gister se rus vir my krag te gee, my geesvervulde entoesiasme te gee vir die dag en om te werk in volheid en terug te kyk aan die einde van die dag en die vreugde van vervulling te ervaar, want die Bybel sê ook die rus van die arbeider is soet. Mooi dag vir jou.